Goeiemiddag en baie welkom hier by Hoërskool Waterkloof vir die groot derby tussen Hoërskool Monument en Hoërskool Waterkloof. Ons is besig met die onder 16A's wat sopas afgeskop het. Die twee spanne het 'n baie ryke tradisie van rugby wat hulle teen mekaar speel. En ons sien uit vandag om hierdie twee spanne te sien teen mekaar kompeteer. Ek gee net vir Brendan Liebenberg hier baie welkom saam met ons vandag op hierdie kommentaargedeelte. Brendan, baie welkom. Ek hoop dat dit 'n wonderlike dag saam met ons sal wees. Well, thank you so much, Fraser. So far it's been interesting. We are absolutely freezing and as you can see it is raining. But don't worry about us. Let's hope that these players can still keep up a good level of ball handling skills and not get too worried about the weather. Keep that game plan as structured as possible. In this weather, of course, kicking will always be important and doing the basics right. Brendan is baie waar, die manne daar wat op die veld is gaan baie nat wees en ek dink die hantering gaan baie moeilik wees met hierdie natbal vandag. Maar soos ons sê, ek hoop die kinders se gedeelte wat hulle gaan hanteer is baie goed. Ek sien uit om die skool rugby weer op die standaard te sien wat dit regtig waar is en ek dink dit is twee skole wat mekaar die stryd kan aansê en dit gaan regtig waar goed wees. Die bal word uitgegee daar na die loskakel van Waterkloof. Shaw Pretoria wat die bal dan uitskop daar omtrent op die 10 tree stippellyn van hulle eie gedeelte in hulle halfgebied. Die eerste lyn staan gaan dan aan Hoërskool Monument. That's a good clearance there. The wind is going straight across the field, so not necessarily benefiting either team, but kicking to that side would take the ball out easier because the wind is moving towards the main stand and the ball goes over the top. Waterkloof die bal en daar so ingeneem het. Dit is 'n losgemaal wat daar gevorm is. Die spelers gaan nou af. Hulle is reg daar, so dis die skramskakel, Divan Rulosse wat daar die bal dra. Hy word weer aangegee, dit is die loskakel. Waterkloof wat baie mooi aanval daar, Waterkloof wat die bal beskerm. Dit is seker die derde fase wat nou in is. Monument dryf mooi oor daar. Monument werk baie hard om die bal daar in besit te neem. Weer mooi ingeneem daar deur Waterkloof. Dis die losgemaal op die van die bal daar so dan optel en hy skop hom oor. Hy word weer deurgeskop deur Divan. Dit is Waterkloof wat op die aanval is. Dames en here, soos ek gesê het, Hoërskool seuns rugby is baie goed op die stadium. Hulle hardloop uit like eie kwartgebied uit. Monument with the ball, looking to clear their lines, but not a great pass. It doesn't go forward. He makes some good ground, going back towards the 22. And they go on the blind side, a little kick through, but Waterkloof have possession. Waterkloof die bal uit, Divan wat hom optel. Hy gee hom daar na Shaw. Hy word mooi na die binnekant toe gebring daar. Die spelers wat die bal net wild weggooi daar. Brendan, die spelers is op die stadium, kan jy sien, is onseker as gevolg van die weersomstandighede. Hulle is regtig waar, die aangee is nie van die top gehaald nie. Monument het die bal daar afgeneem. The ball finds ground. It finds the right winger. He goes into the tackle. Presents it nicely. And the big booming kick downfield. It finds some space. Dit is die heel agter dan daar waar die bal in die besit het. Hy gee vir Marcus de Kok wat met hy wou skop en dan hou die bal terug. Hy neem die bal daarin. En dis die senter wat daar deurkom. Dit is 'n baie sterk loopie deur hierdie senter van Hoërskool Waterkloof sonder sê bal afgeneem deur Monument. Monument. Straight down the middle of the field. What a run! Can he make it all the way? And it seems like he will under the crossbar. Magnificent try there. It's a little difficult to see the numbers. We'll see if we can spot it on their sleeves. And I'll let you know who that try scorer was as soon as I can. Brendan, 'n baie mooi beweging daar deur die manne van Monument. Hulle het mooi in die gaping daar gehardloop. Die spoed het daar 'n redelike goeie deurslag gelê en dit is 'n skitterende 3 onder die pale en ons wag vir die doelskop om plaas te vind. And it's over. Monas take a 7-0 lead in the 5th minute. It just shows you've got to take your opportunities in this weather. He found a gap down the middle of the field and backed his pace, which he had plenty of. Dit is baie belangrik vandag om die balbesit te bou en ek dink as die spelers die balbesit reg gaan gebruik, Brendan, dan kan ons nog regtig waar 'n baie goeie wedstryd hê.
Dis die loskakel van Waterkloof, Shaal Pretorius wat daar reg maak om af te skop. That's a good take from the kickoff. Runs it back, sets it up nicely for the scrum off. And they're going to keep the ball in hand. Dit is skool rugby op sy beste, Brendan. Manne wat nie die bal wil laat gaan nie. En dit is Marcus de Kok wat daar deur is. Dink hy het miskien bietjie vroeg aangegee daar. En dit is 'n aanslaan daar van die hand van Monument af. En dit lyk soos 'n skram vir Hoërskool Waterkloof. Waterkloof wat op die aanval is. En hulle gaan nou 'n skram daar laat plaasvind. Sal kyk wat hulle daar kan doen met daardie vaste faset om te kyk of hulle punte op die tellbord kan sit. A great opportunity for Waterkloof to hit back immediately. It seemed that the first scrum of the day, Monument had a slight advantage, but we can't judge it on one scrum, so let's see what Kloofies do here. Twee pakke voorspelers wat mekaar die stryde aan sê. Hulle is gebind. Skeieregter lyk gelukkig. Dit is Divan Roelosse wat die bal aan sit. Bal wat uitgehaak word nie kan. En dit is 'n strafskop aan Monument vir die speler wat opgeskram het aan die vaskop, aan die loskopkant van Waterkloof. I'm speaking under correction, but just looking at the scrum cap of the player who scored the try, I think it is outside centre Henku van Wyk. And Monas. The line-out doesn't go well. Waterkloof with a nice maul. Bal wat aangegee word daar na Shaal Pretorius. Hy's half deur 'n halwe gaping en hy word gestuit. Die bal is weer beskikbaar vir Waterkloof. Bal wat aangegee word na die buitesenter toe. Hy word deurgegrabber. Dit is een van die taktieke wat 'n groot rol gaan speel vandag. Die steekskoppies deur. Ongelukkig weer 'n strafskop daar aan Monument met die manne van Waterkloof wat weer eens fouteer. Looks like the Waterkloof player holding the ball in the ground there. I think there was a Monas defender on his feet trying to steal the ball, not releasing. So they kick towards the side. The wind takes that out nicely. And we're looking at about 38 meters from the try line for Monument. The lineouts are going to be difficult today, especially with the wind and the rain. But let's see if he can find his jumper here. He managed to tap it on. They keep possession. Trying to get down to ground to recycle the ball. It does come out. And down the back line they go. Oh, that pass going behind the player. Die middel van die veld, Brendan hoort 'n bietjie glibberig te wees as gevolg van hierdie nat weer. Daar die cricketblad in die middel maak dit vir die spelers baie moeilik en gaan hulle nog redelik rondgly vandag. En ek dink ons sal vir die spelers dan daardie lansie moet breek dat dit is regtig waar moeilike omstandighede waarin hulle nou speel. A Waterkloof hand coming in there, forward off his hand there, so a Monument scrum. Despite the conditions, the players are still looking to be expansive, and of course mistakes are going to arise. You know, maybe changing the tactics slightly, keeping it with the forwards, short balls might be the way to go initially. Verseker Brendan, ek dink die manne gaan dit regtig waar hulle spel en 'n bietjie moet aanpas vir die nat weer. En ek dink ons moet dit net vir die kykers net baie duidelik stel. Die weer is baie ongierig. Dit lyk asof dit nou so bietjie opgeklaar het, laat dit miskien bietjie sagter reën, maar daai bal is nat en glad en dit gaan regtig waar die hele dag nog al 'n probleem vir die spelers veroorsaak. And the 8th man picks up from the base. Short ball. Makes nice ground on the halfway line. Aidan Roberts digging for the ball. Out to his fly half. Yes, running short. Nice work for Monas. Chips it forward. Fullback Vian Steenkamp. And will it bounce nicely for Monument? And it's a penalty try, it seems. It looks like one of the Monas players being taken out without the ball. And looks like the referee is going to call the player aside, taking the man without the ball.
And he's going to have a chat here. Looks like he's going to his pocket. And it's a yellow card. Not what Waterkloof needed now. They concede the try and they're down to 14 men for the next 10 minutes. Dit lyk soos die skramskakel daar, die van Roelofse wat dan die geel kaart dan daar gekry het. En dit sit Monument in 'n baie sterk posisie met nou reeds 2-3 op die tellbord, wat die telling dan nou 14-0 maak in die guns van Monument. Die skramskakel, die van Roelofse wat dan met 'n geel kaart af is en wat dan op die stadium vir die volgende 5 minute van die veld af sal wees. And looks like that was knocked forward by Monument off the kickoff. So will the ref take the scrum or the line out? It seems like he's gone for the line out. He might have already been out on that side. So Waterkloof with the line out just outside the 22. Dus Stefan Botha, die hakker van Waterkloof, wat die bal daar mag insit. Spelers beweeg 'n bietjie rond. Mooi ingegooi. Nommer 5 slot daar van Waterkloof. Tiaan Millard wat die bal daar aftik vir sy skramskakel. Wat op die stadium nou deur iemand anders waargeneem word, sien dat die van Roelofse op die kantlyn is. 'n Beweging daar deur Waterkloof. Goeie aangewe daar na die manne van Waterkloof. Dit lyk asof hy die bal verloor het daarso. Die speler van Waterkloof, Marcus de Kok, wat ongelukkig die bal daar aanslaan en dit gee vir Monument die geleentheid om die bal in die skram in te gooi. So it sounded like you subtly corrected me there. Is it 5 minutes that the players are off the field? It's 5 or 7. I have to correct myself. I'm not quite sure. I'll have to find out. But in a 25-minute game, it's normally 7 minutes, I think. And then from there on, I think it's the 30 and the 35-minute games. That's a total amount of 10 minutes, I think. Okay. So to confirm, they're playing 25 minutes aside here, and the first team game will be? 35. Monument trying to run it out of their own 22. Done well up to this point. And he puts it to boot. Bangs it downfield. The wind taking it towards the opposite touchline. 'n Mooi steekskoppie daar deur Marcus de Kok en die bal spring reg vir hom. Die speler het baie mooi gedoen daar. Die speler Marcus de Kok wat die balletjie daar met 'n steekskoppie daar verby sit. Die bal wat uitkom aan die kant van Waterkloof en daar word hy aangeslaan. Dit lyk vir my op die stadium asof die manne van Monument daar van die kant af ingekom het en is dit 'n strafskop vir Waterkloof wat hulle dan 'n geleentheid kry om dan van daar af aan te val. Difficult conditions to kick to post here, so it seems like Waterkloof will be going for the touchline, and they do. Dit is Marcus de Kok wat die bal daar skop en dit lyk asof hy uit is op die hoekvlaggie en dit beteken dis 'n lyn staan 5 meter van die doellyn af en Waterkloof wat die bal daar kan insit. Ons sal sien wat hulle van hierdie vaste verset af moontlik kan bereik. En kom ons kyk, hulle het wel net 14 spelers op die veld, Brendan, en dit maak dit vir hulle 'n bietjie moeiliker met die aanval, maar ek wil vir jou sê dat ek dink hierdie manne wil bitter graag nou punte op die tellbord kry. Die bal wat daar aangegee is, uit die lyn staan uit daar is die bal weer uit die hande uit. Ons het gesê, Brendan, dit gaan baie moeilike omstandighede wees vandag. Die speler daar so, Anthony Tabous, wat die bal in die eerste plek laat val het, maar hy's teruggeklap en daar die spelers van Waterkloof wat nou met 'n massiewe aanslag kom om oor die doellyn te kom. Dink dit gaan baie moeilik wees. Die bal is opgehou daar, maar hy is oor die doellyn en die aanvallende span sal dan daar die skram dan kry om nog 'n aanval te loods van daardie platform af. The ball going down to ground twice there, luckily for Waterkloof. It went backwards in both cases. And then they suddenly found extra power in their legs. A phenomenal maul, but just being held up. And they do have the attacking scrum here. Thankfully for them, it's not a forward that's off the field, so they can do a full 8-man shove here. That's true, Brendan, and we'll have to see if Waterkloof can get the ball back there. Waterkloof wat die bal daar insit en hy word uitgehaak deur Monument, maar Waterkloof lyk my het die bal daar gekry en hy word gedruk. Dit is die speler Tiaan Millard wat die bal daar opgetel het nadat Monument 'n vaskop gehak het en hy druk die 3 en die telling nou in die 15de minuut van hierdie wedstryd is dit Monument 14, Waterkloof 5.
Well, how things can change in a couple of seconds. Monument with the tight head, but the ball not coming out easily for the fly half there. He couldn't hold on to it, and the Waterkloof player. En hy skop hom teen die paal vas daar, Brendan. Dink dit is 'n bietjie oorhaastigheid daar. Ek kon dit miskien bietjie kalmer gevat het. Ian Trollip wat daar die skoppe waargeneem het. En hom teen die paal vaskop. Waterkloof die bal daar en insit. dit maak dan die telling En hy word 14-5. uitgehaak deur Water deur Scrum off Aiden Roberts. Tried to shovel the ball back to his fly half, Byron Ventunk, but it found ground and didn't reach his number 10. And quick thinking from the Waterkloof player. Ek moet myself daar korrigeer, Brendan. Dit lyk toe nou vir my soos die 8ste man van Waterkloof wat daar die 3 gedruk het, Armand Vleidel, wat dan die 3 gedruk het. Skitterende 3, goeie opvolgwerk, baie druk wat hulle opgeplaas het op Monument se spelers en dan die 3 wat hulle dan daar gedruk het. Die bal is direk uitgeskop daar deur die manne van Hoërskool Monument en Waterkloof kry die geleentheid om die bal in te sit in 'n skram op die middelkolletjie. Ek moet sê ek dink die skeieregter het hom net so 'n bietjie geskuif van die cricketblad af om dit vir die manne makliker te maak. Dit gee vir Waterkloof 2 kante om aan te val. Kom ons kyk wat hulle doen. Weereens 'n vaskop daar gehaak deur die manne van Monument. Hulle hakker is ongelooflik goed wat dit dan betref. Sy voet is vinnig en weereens is die manne van Waterkloof onder druk. Waterkloof trying to run it out of their own 22. Might have put boot to ball, no. Still keeping it in hand and the ball goes forward. Monument gained possession. But they're tackled out. Weereens Brendan, die mannetjies wat baie opwinding aan die dag lê om te kyk of die bal daar kan uithardloop. Maar ek dink in hierdie weer sal dit beter wees as 'n mens daarna kyk om vir die manne te sê, kom ons verander die patroon, kom ons speel nie ander span se halfgebied, kom ons kry die bal uit ons eie kwartgebied uit, dan sal dit vir hulle weer aan die vandag 'n beter situasie wees. Maar skoolseuns het daai opwindende gedeelte om te besluit hulle wil nou hier hardloop en dan doen hulle dit ook sommer dadelik. Well, it seems like the yellow card was 5 minutes because your scrum off is back on the field. But Aiden Roberts feeds the scrum out towards Byron Ventunk. And a beautiful ball straight through the middle. Magnificently done by Monument. Not a hand laid on him. That's the 3rd try for Monas. Pike beweging daar deur die manne van Monument. Brendan, die manne het mooi die gaping daar geskep. Die manne se verdediging by Waterkloof is bietjie in die knyp gewees daar. En dit het veroorsaak dat die manne van Monument gemaklik daar kon deurdraf en die bal onder die palle gaan neersit. And the fullback, Vian Steenkamp, like a hot knife through butter, straight under the crossbar. Ventunk adds the extra 2, and we're up to 21-5 after 18 minutes. Brilliant stuff from Monument. Hulle is regtig waar baie sterk op die aanval en hulle uitvoering van hulle bewegings is skitterend. Aangees sekuur en op die einde van die dag 5 punte onder die pale en 'n doelskop wat die telling opskuif na 21-5 in die 18de minuut van die wedstryd. Waterkloof se Shaal Pretorius wat kan afskop. Sy hoë skop. Hy's oor die 10 meter en die manne van Waterkloof het weer eens die bal daar, maar hulle word teruggeroep vir 'n skram daar. Die manne van Monument wat lyk met die bal aangeslaan het daar en Waterkloof het die geleentheid om die bal in te sit in hierdie skram. Just as Waterkloof had made a nice comeback off a Monas mistake, unfortunately, they're playing against what seems like a well-drilled team. Their moves are crisp despite the conditions. Goeie skram daar deur die manne van Waterkloof. Divan Roelofse wat die bal daar aangee. Die binnesenter wat mooi deur die gaping kom daar. Hy hou die bal terug en hy gaan binnekant toe. Dit lyk asof hy daar weg is. Hy word neergevel. Aangee weer deur na Armand Vleidel toe. Die bal wat daar beskikbaar is. Die manne van Waterkloof wat mooi aanval daar, skitterende beweging en word net kort van die doellyn gestuit en hulle het 'n strafskop daar en kan hulle die geleentheid kry om van hier af te probeer om weer eens punte op die tellbord by te voeg. The Monas player not releasing the Waterkloof player there, and they're going to tap and go. Die bal is in Waterkloof se hande. Die skramskakel Divan Roelofse word uitgegee daar in die loskakel Shaal Pretorius.
Hy hou 'n bietjie die bal vas. Goeie verdediging daar deur die manne van Monument. Die bal word nog steeds terugkom, die man wat die bal daar kry. Hy word aangegee na Armand Vlaidel toe. Armand wat daar die bal weer eens opvat. Die manne van Monument wat hom probeer gryp daar, maar dit gebeur nie. Waterkloof het 'n bietjie veld verloor daar, Brendan. Maar let nog die bal besit. Bal wat weer aangegee word. Daar 'n steekskoppie deur. En die speler van Waterkloof wat die bal daar. Hy het hom ongelukkig nie gedruk nie, Brendan. Dit lyk op die stadium, ek wil net sien, die skeieregter kom hier terug vir 'n strafskop vir onkant spel van Monument se kant af. Die manne van Waterkloof wat regtig waar nou die druk hier op die manne van Monument plaas. Well, with only a few minutes left in this half, they really need to strike now and try and reduce that deficit before the second half. Another tap and go. Goeie beweging daar deur die manne van Waterkloof, maar hulle is bietjie alleen. En dit lyk asof die manne van Waterkloof nog steeds die bal het. Ongelukkig is die bal opgehou daar en gaan Waterkloof weer die geleentheid kry om die bal in die skram in te gooi. Brendan, ek wag net om te sien daar, kan nie regtig sien wat daar gebeur het nie. Dit lyk asof die bal opgehou is in die doelgebied en dit is Waterkloof se bal om in te sit in die skram. En ek dink ons het nog 'n platform wat die manne hier van Waterkloof het om vanaf aan te val. Manne van Monument se verdediging wat baie mooi hou en dit beteken dus dat die span mooi afgerond is, nie net in hulle aanvalsgedeelte nie, maar ook in terme van hulle verdedigingspatrone. Yeah, twice the ball's been held up over the line, so Monument with some great last-ditch defence. And here we go. Good scrum by Monument. Die bal wat aangeslaan word daar deur die manne van Waterkloof. Weer eens 'n guldige geleentheid wat daar deur hulle vingers glip. En Monument kry hier die geleentheid om die bal dan uit te skop om dan vir hulle verligting te bring in hierdie kragmeting wat nog op die stadium wag nog Brendan. Ek's nog nie seker of dit 'n 30 minute of 'n 25 minute wedstryd is nie, maar ons sal maar wag en sien en dit lyk vir asof daar 'n besering is op die stadium een van die spelers van Waterkloof. Ek wil net die mense herinner wat op die stadium na die uitsending kyk, dat ons speel op die stadium nie met tyd wat gestop word nie. Dit word regtig deur beserings en so aan voortgeloop, sodat dan die wedstrydtyd na die tyd verstreek is, dan die halftydfluitjie sal blaas. Well, Waterkloof have shown that their scrum can compete with Monash, so this is the time to do it. Push Monash off their ball, hopefully get a tight head, like Monash has got 2 already today. And it is imperative that they score before half-time, reduce that deficit to about 10 points, 8, 9 or 10 points. Dit lyk soos Stefan Botha wat daar van die veld afgekom het met 'n besering en dan is dit Jandrey van Sail wat nou op die veld verskyn in sy nommer 16 trui wat dan regmaak om die skram daar te gaan sak na die besering wat opgedoen is deur Stefan Botha. And Aiden Roberts puts the ball in, solid scrum for Monash. He finds Byron Ventunk, who kicks it downfield, and that is a magnificent kick, using the wind to carry it out on the opposite touchline, and he's up towards the halfway line. Dit is 'n briljante skop daai Brendan vir 'n onder 16 kind wat die wind baie mooi opsom en die wind baie mooi gebruik daar. Kan ons net sê dat die skoolseuns vandag sit daar met die geleenthede wat vir hulle gebied word, hulle vaardighede so goed ontwikkel dat dit wel kan gebeur dat hulle die balle so ver kan skop. Waterkloof die bal in die lyn staan kan ingooi. Dit is dan Jandrey van Sail wat nou op die veld verskyn het. Die eerste keer wat hy die lyn staan gaan voer. Kom ons kyk of Waterkloof hulle eie balbesit daar kan terugkry. And Monash take the ball to back. The hooker not finding his jumper, comes out the side of the ruck, but no, they'll go back for the scrum. It seemed like it came forward for Waterkloof hand, and Monash with the ball on the 15-meter line, on the halfway line. Brendan, is my baie interessant dat die seuns op die stadium, ek weet die omstandighede is nie lekker en maklik nie, maar ek dink
daarom moet 'n mens maar 'n bietjie jou spelpatroon aanpas en sal ek eerder vir die springers en vir die hakkers die geleentheid gee dat hulle eerder voor in die lyn staan en ingooi en kyk of hulle die bal net makliker van eerste fase besit af kan gebruik, want hulle maak dit vir hulle self op die stadium baie moeilik. Roberts with the put into the scrum. Solid again from Monas. Little chip over the top. Is that the right move? Die heel agter Ian Trolle wat baie mooi die bal daar bemeester het. Hulle het mooi teruggeveg daar. Die bal is in besit van Waterkloof. Soos ek sê het Brendan, daar moet 'n tyd wees hier net voor halftyd wat hulle moontlik kan probeer om hierdie agterstand uit te wis. Die sonnetjie wat nou besig is om 'n bietjie uit te kom, die reën wat 'n bietjie weggewyk het. Ons hoop dat dit vir 'n dis 'n baie mooi beweging daar hierdie manne van Hoërskool Waterkloof. 'n Kort steekskoppie weer eens. Speler wat daar die bal bemeester van Monument. Definitely needed some more length on that kick. Gave Monument the chance to tidy up, which they do. But the ball goes loose and finds another Monas player. He bounds forward up to the halfway line. You got the big men rumbling up the middle of the field. Good tackle. Dis die spelers van Waterkloof wat baie mooi verdedig het daar. En dan die bal is aangeslaan daar deur die speler van Monument. En gaan ons weer eens 'n skram sien. Brendan, dit lyk my dit is 30 minute wat ons vandag by hierdie onder 16 wedstryd gaan sien. En dit is 'n groot derby tussen Hoërskool Waterkloof en Hoërskool Monument. Ons kyk net weer daar na die beweging. Dit is skitterend daar deurgesny deur die manne van Waterkloof. Die steekskoppie wat effens kort is. Dit is die nommer 12 center wat daar die bal deurskop teens Pretoria is. Baie goeie beweging wat op 'n stadium skipbreek gelei het. Skram dan vir Waterkloof om in te sit. Die van Pretoria of die van Roelofse wat die bal insit. Die agste man Armand Vlaaidel wat daar deurkom. Dis 'n baie sterk loopie wat hy daar het. Dis Armand Vlaaidel en hy's amper om die heel agter. Armand Vlaaidel, Waterkloof sal definitief hulle opvolgspel daar moet regkry. Die bal is nog steeds beskikbaar. Hy word uitgegee daar deur die manne van Waterkloof. Monument wat vir gelyk is, hulle 'n bietjie onkant is daar. Maar die bal is nog steeds beskikbaar. Dis Ian Trolle wat die bal daar uitgee vir die centers daar. Bal wat teruggeslaan word. Dit lyk asof die bal aangeslaan is daar deur die manne van Waterkloof. Ongelukkig weer eens 'n goeie beweging wat skipbreek daar gelei het, Brendan. Yes, Waterkloof doing great work up to a point. There's been at least 3 or 4 breaks and they're just not able to finish it off. The support generally not with the man who's made the break. And Venton kicks it downfield, looking for that opposite touchline again. A magnificent kick. Daar is nog so 2 minute in hierdie helfte oor, Brendan. En soos jy sê, Monument gebruik hulle geleenthede op die stadium baie goed. En dit maak dit vir hulle soveel makliker om weer van daar af 'n platform te bou om aan te val. Hulle het weer eens die lyn staan daar om vanaf aan te val. Waterkloof gaan verseker hulle keer hier moet ken. Want die manne van Monument se uitvoering van hulle bewegings is regtig waar vlamskerp vandag. Delmar Degenaar looking to throw the ball in here. He doesn't find his jumper again. And Waterkloof kick it forward. So do Monument, back on Waterkloof's side. Die manne van Waterkloof wat die bal daar opgetel het. Goeie beweging daar, die bal wat aangegee word daar Ian Trolle op toe. Bal wat teruggeplaas word, maar daar's geen speler weer eens daar nie. Dit plaas Monument weer met die bal besit. Monument, the ball finds ground. And Waterkloof have the ball. Die manne van Waterkloof wat weer eens, hulle doen baie goed om die bal daar te kry en dan verloor hulle dit weer eens. Dis die manne van Waterkloof wat baie hard probeer. Monument het weer die bal afgeneem. Bal wat geskop word. Dis die heel agter Ian Trolle wat die bal daar bemeester. Marcus de Kok wat die bal daar kry. Hy sit 'n steekskoppie weer deur. Speler van Monument wil afval. En Waterkloof wat ook die bal weer eens aanslaan daar. Brendan, die bal dink ek is seepglad en die manne sukkel om die bal daar in die hande te hou. I don't think it's over-exaggerating to say that Waterkloof could be leading if they'd just taken their chances now. If ever there was a chance, that was it. And they just needed support in 2 or 3 other occasions and they would have scored at least 3 or 4 tries. Verseker, Brendan, en die ding is 'n mens nie jou geleenthede gebruik nie.
dan kan dit jou op die einde van die dag kan dit jou kos. En ek dink die manne van Waterkloof sal halftyd baie hard moet praat om vir mekaar te sê hoe hulle hierdie situasies gaan regmaak. Well, this is their last opportunity to strike before the end of the half. They will need to push Monument off the ball here. Monument sal net graag die bal daar wil uitskop om hierdie halfte dan met 21-5 af te sluit. And that's exactly what they do. Half-time, Monas leading 21-5 in this under-16 encounter here in Pretoria. I think the Waterkloof coach will be disappointed about the missed opportunities, but what he can tell his players is that, you know, you are creating opportunities, you just need to finish them off, and you're certainly not out of this game. Ek dink die manne van Monument daar, Brendan, sal ook redelik hard met hulle span praat, want hulle skep regtig vir Waterkloof die geleenthede baie mooi om af te rond, maar Waterkloof wat dit tot dusver nie gebruik het nie. So ek dink die manne van Monument gaan baie hard met hulle spelers praat, sodat hulle daardie geleenthede van Waterkloof kan verminder. There definitely are some big gaps in that defense, especially down the middle, which Waterkloof have taken advantage of, as well as Monument. But the difference is they've finished off their opportunities. But I think Waterkloof just need to keep that in mind, keep cutting down the middle, and who knows what could happen. Verseker, Brendan, as jy nou so op die skerm sal kyk, as jy na die uitsending kan kyk, dan sal jy sien dat die reën nog steeds, alhoewel die son voor ons so 'n bietjie skyn, nog steeds redelik hard val. En dit maak hierdie spel vir hulle baie moeilik om die bal te hanteer. Kan self ook die spelers wat op die veld is, dink ek is op die stadium sopwaternat, maar nog steeds skitter rugby wat ons hier sien in hierdie wedstryd van die onder 16A's van Hoërskool Waterkloof teen Hoërskool Monument. Despite the conditions, the players have still run the ball extremely well. And what I really like is that a number of the inside backs see the space and run into the ball with pace. That's extremely important. It's good to see South African backline players running with the ball and creating gaps. Something that a lot of our professional players don't do, which the New Zealanders are extremely good at. So as you can see in the... In die agtergrond die manne daar van Hoërskool Waterkloof se eerste span wat besig is om op te warm. Dames en here, hierdie gaan vir ons verseker 'n baie groot wedstryd wees tussen hierdie twee skole. Albei van hulle is in die Noordvaal distrik baie hoog op die ranglyste en ek weet dat die manne van Monument baie graag vandag se wedstryd wil wen. En ek dink die manne van Waterkloof sal presies dieselfde voel en albei spanne dink ek gaan hulle lyf op die spel sit, want dit gaan nie net oor die wen nie, maar dit gaan oor die trots vir jou skool en die trots van daai trui wat jy aantrek en hierdie skoolseuns, Brendan, is ongelooflik passievol oor hierdie sport rugby en hulle gaan altyd hulle beste gee, maak nie saak in watter omstandighede hulle moet speel nie. Well, right in front of us, we've just seen the toss take place for the first 15 encounter. Looks like Waterkloof won the toss and will be playing from right to left, looking at the picture. And we will confirm whether Monument have decided to receive or kick. Referee having a nice chat to the captains. Ek kan sien nou die speler van Waterkloof en Monas wat op die stadium dan regmaak vir die eerste span se wedstryd, die kapteine en die afrigters van die twee verskillende onder 16 spanne wat baie hard met hulle spanne praat. Ons maak reg vir die begin van die tweede helfte. Dit is die tweede helfte van Hoërskool Waterkloof teen Hoërskool Monument. Die telling op die stadium 21-5 in die guns van Monument en ons sien uit na die tweede helfte. Ek dink albei spanne gaan vurig wees om hierdie wedstryd na die beste van hulle vermoë klaar te maak. The Monument captain just confirming that they are kicking off. So they'll be kicking to the right-hand side on the screen. Really looking forward to first 15 encounter, but of course we still have 30 minutes left of this under 16A match. Brendan, ek moet vir jou sê, soos wat ek hier so sit, kry ek verskriklik koud. En ek wonder met daai spelers, ek het nog 'n lekker warm dik baadjie aan het.
en die manne wat daar met hulle kort hempies en broekies daar op die veld beweeg. Ek dink as ek hulle was ek bietjie meer rondgehardloop het net om warm te bly, maar ek op die stadion moet hulle sê die weeromstandighede hier is baie swaar en dit is verskriklik koud. Winter in Pretoria, nooit gedink dit gaan die tyd van die jaar ons sal tref nie. I was told that there's been a lot of rain down in Durban over the last few days, and it's obviously come up to us now. It's generally not cold in Durban, so you know when it is cold in Durban, it's going to be freezing here. And here we go, second half underway. Manne van Waterkloof, die bal bemeester weer eens, baie mooi gedoen deur die manne van Waterkloof. Die bal word beskerm, hy kom uit. Lyk so die speler van Monument wat omkant was daar, maar die skeieregter gaan voordeel speel. Ongelukkig is daar geen voordeel nie en die manne van Waterkloof wat die geleentheid het om 'n strafskop daar te benut en te kyk of hulle so gou as moontlik in die tweede helfte kan terugslaan om die tellbord of die telling bietjie kleiner te maak. It normally is the correct play to go to the line here, but with the way the lineouts have been going, when you have the penalty on the 22, sometimes it might just be better to take the scrum or just tap and go, so you know you've got the ball. Verseker, ek dink die manne moet weet dat dit is nie maklik in daai lyn staan nie, maar Waterkloof gaan wel probeer om die bal daar te bemeester. Dis 'n kort lyn staan. Spelers wat mooi weer, baie mooi lyn staan hier die manne van Waterkloof. Armand Flydal wat weer eens daar ombreek, maar die manne van Monument wat hom in die lug hou. Die bal wat daar op die grond is. Speler van Monument wat die bal daar moet los. Weer eens die manne van Waterkloof wat ongelukkig daar die bal vashou en daar die losgemaal en dit beteken dat Monument 'n strafskop daar dan kry. Important not to get, or not to go too high into a tackle. Generally the players are very good at keeping the players up in the air, and he eventually got down to ground, but there were enough Monument players around to try steal that ball, and another good clearance from Ventunk. Monument wat die bal daar in die lyn staan kan ingooi. En soos ons gesê het, Brendan alreeds in die eerste helfte Waterkloof wat 'n hele paar geleenthede gehad het wat dit nie gebruik het nie. Dit kan hulle aan die einde van hierdie wedstryd nog kos, maar kom ons kyk wat gebeur. Dis weer eens Armand Flydal wat die bal daar so steel by die manne van Monument. Bal wat aangegee word daarna die manne van Waterkloof toe. Wat mooi deurbreek daar, die verdediging van Monument wat op die stadion bietjie verdag lyk, maar die manne van Waterkloof wat aanhou probeer ongelukkig weer eens 'n aangee wat verlore gaan daar. Bal wat aangeslaan is en lyk my Monument het ook dan aangeslaan het en dit gee dan vir Monument die geleentheid om die bal in daardie skram in te sit. Once again Monument going for the number 4 jumper there. Maybe the option is to go to for the short man line out like Waterkloof did there. That worked really well. But you can't stick to the game plan or the line-out calls that you practiced in dry weather. You need to think on your feet and you need to change your plans when the conditions are as difficult as they are. Die manne van Waterkloof wat op die stadion wag dat die bal daar ingesit word. Daar is op die stadion 3 minute in hierdie tweede helfte verby en Waterkloof wat op die stadion agter is 5-21. Die manne van Monument wat die bal daar dan bemeester het, maar weer eens Brendan, soos al reeds vandag gesê het, 'n hele paar swak aangee, die bal is glad, ons weet dit, en daarom sal die spelers baie meer aan die dag moet lê om hierdie bal in hulle besit te hou. Maar die manne van Monument wat mooi herstel daar in die bal skop, en die bal is uit aan die oorkant van die veld, en dit is dan Waterkloof se geleentheid om die bal dan daar in te sit. Waterkloof finds their jumper. Baie goeie ingooi daar. Die manne van weer eens die gladde bal wat daar uitspring uit die speler se hand uit. Monument wat weer besit het. Monument doing well, staying on his feet, going to ground. The ball's coming back.
Wentink with a good take off his bootlaces. That's some good work. Nice short passes. The ball's emerging. And he goes left. Changes direction. And then they change direction again. The little chip over the top. Waterkloof had secured the ball, but offside. And Monas with a good opportunity here to kick to the corner. I presume they won't go from poles, especially with this wind. Dink ook nie so nie. Alhoewel daar bewys hulle so waar is vet verkeerd. Brendan die mannetjies wat met groot enthousiasme ons probeer verkeerd bewys. Hulle gaan wel die bal vat en aanlê paal toe daar. Wind is so op die stadium. Hy's aan die regterkant van die veld. As hy hom korrek tref, kan hy dit redelik maklik daar deur die paal jaag. Maar dink dit is 'n baie opportunistiese skop wat hier op hierdie speler wag. Fly half Byron Wentink. We've seen out of hand, he has a huge boot on him. Will this translate to the kicking tee? He's about 42 meters out. That's a good strike. And it hits the left hand upright and it's in. 'n Briljante skop daar. Brendan, soos ek sê, lyk my die manne is uit op ons om ons vandag verkeerd te bewys. Monument wat dan daar die strafskop oorskop en die telling dan na 6 minute in die tweede helfte. Monument 24, Waterkloof 5. Manne van Waterkloof gaan afskop daar. Hy word kort geskop. Manne van Monument wat lyk met die bal daar aanslaan. Die manne van Waterkloof wat die bal bemeester. Dis nou die tweede keer wat Monument bietjie sukkel om die bal daar van die afskop af te bemeester. Manne van Waterkloof sal nou die geleenthede wat na hulle kant toe moet kom. Brendan sal hulle moet gebruik, anderster gaan dit regtig waar 'n baie moeilike wedstryd vir hulle verder word. Ooh. Not looking good. That tackle. It looks like Wentink could be in trouble here. The Waterkloof player's legs were definitely above his head. And Die skramskakel daar, die van Rolse wat weer eens met mening ingehardloop het na die bal toe. Ek dink daar kan 'n moeilikheid wees. Hy kan 'n moontlike tweede geel kaart gee en dit beteken dan dat dit is 'n rooi kaart en dit beteken dan dat dit sal die einde van sy wedstryd wees. Maar die skeieregter op die stadium hanteer dit baie mooi, Brendan. Dit lyk vir asof dit net 'n strafskop gaan wees vir die manne van Waterkloof. So once again I've been proven wrong. But in this situation, I prefer to see something like that. If it's the first instance of the day, I like how the referee just made them shake hands. And rugby is a gentleman's game, and I think that's the way to do it. Verseker die manne is die stadium hopelik, alhoewel die wedstryd hard gespeel word, wil 'n mens goeie bande tussen die twee skole behou. En sulke insidente kan dit baie keer moeilik maak, maar die seuns wat dit mooi hanteer het en die skeieregter ook. Ons kyk net weer daar. Amper gedink hulle gaan vir ons daar 'n kyk weer gee. Waterkloof die bal daar insit. Monument wat hom afneem. The ball goes behind his back. They're behind the in-goal area. He manages to work his way over the try line. Waterkloof coming up nicely in defence there. Looks like the ball's held up. Skeieregter wat vir die manne van Waterkloof was hy om hulle hande af te kry. Monument skop die bal. Ian Trolle wag hom in. Hy vat hom mooi. Dis die heel agter van Waterkloof wat bietjie skuins hardloop. Marcus de Kok wat die bal daar kry. Goeie verdediging daar die manne van Monument. Is moeilik om te sien die manne van Monas wat lyk met die bal daar gesteel het. Dit is baie goed gedoen deur Monument. Steekskoppie oor die loskram. And quite a bit of kicking here. Monument back in possession. Looking to run the ball out. The pass over the player's head. But they managed to secure it, then kick it back downfield. Mooi. Steekskoppie weer daar deur Marcus de Kok. Hy het dit vroeër vandag alreeds baie mooi veld gewen. Die speler van Monument wat ook die bal daar terugskop. Dit voel vir my op die stadium, Brendan, soos 'n tenniswedstryd wat ek heeltyd moet kyk vir die bal wat heen en weer geskop word. Kom ons kyk of daar iets uit hierdie skoppery kan uitkom. Weereens lyk my daar soos 'n hoogvat daar deur die manne van Monument. Waterkloof sal regtig waar hulle geleenthede nou moet gebruik. Mooi beweging daar weer eens.
Mooi aangee, kort aangee Brendan, so wat ons vroeër vandag gesê het, dis belangrik daar. Die manne van Waterkloof wat nou saam met hard werk om hierdie bal te behou. Balbesit gaan nie baie belangrik wees. Spelers van Waterkloof wat daar vorentoe beer. Bal nog steeds in hulle besit. Armand Fly, lyk my die bal daar opgetel en hy dryf vorentoe. Speler van Monument wat die speler daar uithaal aan die kant van die loskram en dit is 'n strafskop dan vir die manne van Waterkloof. Well, I'm glad the Waterkloof fly half decided to run the ball back instead of kicking it, and they've worked their way up into the Monas 22. It just shows when you keep the ball in hand, sometimes that is the better option, and especially in these conditions. Die manne van Waterkloof wat besluit het daarso om die skop na die paal toe te neem en dit lyk dan vir my soos Marcus de Kok wat daar gaan aanlê paal toe. Hy skop met die linkervoet, kom ons kyk Brendan of hy suksesvol kan wees met hierdie strafskop wat dan vir hom gegee is. Hy kom vorentoe, hy tref hom en hy's ongelukkig mis. Die kondisie soos jy al reeds gesê het Brendan is baie moeilik om te skop, maar daardie was eintlik 'n baie maklike skop en is dit 3 verbroude punte wat Waterkloof op die stadium dan nou het. Well, there's no doubt Waterkloof should have 10 points by now with the 2 kicks they've had, which would be 2 converted tries. Unfortunately, they're 19 points behind. The ball gets kicked downfield. Jan Trollop wat mooi hardop daar, die van Roelof se die skramskakel van Waterkloof wat mooi met die bal beweeg daar. Weereens, dit lyk soos die skeieregter wat 'n strafskop daar toeken vir die manne van Waterkloof. Dit lyk as die speler nie die bal gelos het of die verdediger nie die bal gelos het nie. En Brendan, Waterkloof sal definitief nou met nog net omtrent so 18 minute speeltyd oor, sal hulle baie harder moet werk om hierdie geleenthede van hulle in punte te kan omskep. That's a good touch finder. It certainly is a psychological thing. The longer it takes to score, the more opportunities you have that you don't take advantage of. It works in the psychology of the player, and it becomes harder and harder to score after that. So they just need that extra little bit of fire in them. They need to score in the next couple of minutes, and then we have a game on. Lyn staan wat daar gevoer word deur die manne van Waterkloof. Weer eens, soos ons al reeds gesê het Brendan, die omstandighede laat dit nie toe dat 'n mens agter in die lyn staan ingooi nie. En die manne van Waterkloof wat weer eens die bal verloor en daar is 'n strafskop vir die manne van Monument en hulle kan nou weer eens 'n bietjie van hierdie druk wat hulle het verlig. And that's exactly the opposite example of what I was talking about. They had the line out, and Monument decide to run it from their own line. Interesting decision here. And the little chip through. Baie goed opgedel daar deur teens Pretorius, wat die bal daar dan vir die span beveilig. Die loskakel, Charles Pretorius het die bal daar aangee vir die voorspelers wat daar so in die agterlyn is. Die manne van Waterkloof wat die bal nou mooi sal moet beskerm. Dit was 'n baie brawe besluit daar deur die manne van Monument om uit hulle eie kwartgebied uit te wil hardloop. Maar ek moet vir jou sê Brendan, die geesdrif van hoërskole rugby is vir my ongelooflik dat hierdie seuns dinge probeer wat ons senior spanne glad nie eers sal waag nie. Dit lyk weer eens soos 'n hoë vat daarso deur die manne van Monument. Dit lyk asof die skeieregter nou daarna sy sak vat, Brendan, en weer eens, ons wil dit nie graag sien nie, die manne van Monument wat daar ongelukkige geel kaart kry. Ons wil dit nie graag in skole rugby sien nie, maar soos ons al verskeie kere gesê het, skole sport is belangrik om die veiligheid van die spelers in ag te neem. And the flanker, Dewald Holtzhausen, off for 5 minutes there. If ever there was a time that Waterkloof should strike, they have the line out on the 22. Let's hope it's a short throw to the number 2 jumper. A bit of a maul closer to the line. Keep it tight.
And now that I've said that, they're going to do the opposite. Monument wat die bal weer eens daar afneem. Lyn staan is 'n baie gehoor risiko spel wat hier gespeel word vandag, Brendan, en ek dink die manne moet eerder na die veiliger opsies kyk. And Ventink with the big boot downfield. Oh, it's a good take. Running backwards. Waterkloof have been good from the back, keeping the ball in hand. Unfortunately, the ball going forward. Or could it be that one of the Waterkloof players ran into his own man? Seems like it was accidental offside there, so the scrum going Monas' way. Waterkloof will want to strike while Monas are down to 14 men. It might not be quite now or never, but with 15 minutes to play, they certainly need to reduce that deficit. Daar is nog so 14 minute oor, Brendan. Die telling 24-5 in die guns van Monument. Monument wat op die stadium baie beter is in terme van die uitvoering van hulle bewegings, en daarom is hulle dan 24-5 voor in hierdie kragmeting van die onder 16s. The ball goes high. That's a good take. Ian Trolle van die bal daar mooi bemeester het. Die spelers van Waterkloof wat hom mooi beskerm. En dit is Armand Vlaidel, die 8ste man wat op die stadium weer hierdie bal het. Dit lyk die manne van Waterkloof wat nog steeds die besit daar so het. Bal wat opgetel word om te dryf. Hands in the ruck. Didn't take it in the right spot there. It's difficult kicking to the near touchline. Interesting to see what option they take. If they do kick, they probably won't get too far downfield. Ek dink dit sal Marcus de Kok wees wat die bal daar so gaan skop is. 'n linkervoet. Hy is wel naby aan die kantlyn, maar hy het 'n beter hoek waarmee hy die bal kan skop. Bal wat dan uitgeskop word daar deur Marcus de Kok, en ons maak reg vir die lyn staan so 8 meter binnekant die halfgebied van Monument. Waterkloof wat die bal in die lyn staan kan ingooi. Daar's baie beweging daar deur die manne van Waterkloof, maar word hy weer eens diep ingegooi. Ons het al hoeveel keer vandag gesê dit werk nie, Brendan. Die weersomstandighede laat dit nie toe nie. Manne van Monument wat daarop kapitaliseer. Izan Esterhuizen, the 8th man, with a wonderful run downfield. The pick up and go, nicely recycled. Down the back line for Monument. Good hands, but lets them down again. The ball definitely going forward on the opposite side there. Apologies if I don't mention the guys' names. Difficult to see those numbers on the right-hand sleeves. Brendan, weer eens, dit is, die omstandighede is moeilik, maar die seuns probeer nog steeds om die lang aangee te doen. En ek moet vir jou sê, ek dink dit kan die afrigters op die stadium miskien bietjie boos maak. Sien dit dat ek dink hulle alreeds vir hulle spelers gesê het, kom ons hou die bal naby aan mekaar, kom ons hou die aangee kort. Maak dit makliker om te hanteer, en dit kan die aanvalle wat hulle loods net soveel makliker maak. We have seen where the players have broken down the middle of the field. It hasn't been around the edges. It hasn't been working today. Nice short passes with players running at pace through the middle has been the way it has worked so far. And Waterkloof with the put in. Die spelers wat daar so, Brendan, as 'n mens daarna kyk. Dis die speler van Waterkloof wat blyk my baie seer gekry het daar. Brendan, dit lyk asof hy het gegaan vir die bal, en die speler van Monument het per ongeluk sy voet daar getref. Die skeieregter wat 'n baie goeie besluit daar maak om dadelik dit te stop. Ons sal nou sien wat het daar gebeur. As hulle vir ons miskien op die kykveer daar net kan wys, dit lyk asof die speler baie mooi gaan het om die bal te kry, en die twee spelers sit voete het daar teen mekaar gehaak, en dit is waar die besering miskien vandaan kom. Looks like a sign at the back there has been affected by the wind. Monas over, I presume it should say. Kan vaar so, Brendan, dit is soos ons gesê, die wind vandag het 'n paar dinge 'n bietjie omver gewerp. Maar ja, ek dink ten spyte van die weer
En ten spyte van dit wat tot dusver gebeur het ons skitterende rugby gesien. Die hele dag tot dusver was regtig ware belewenis. Hierdie seuns wat nie terugstaan vir weeromstandighede nie en hierdie passie wat hulle het vir hulle sport, Brendan, uitleef na die beste van hulle vermoë en dit is vir my regtig waar briljant om te sien dat die seuns nog steeds so hard werk om dit te doen wat vir hulle lekker is. Good to see the Waterkloof inside centre back on his feet. The commitment he showed to catch that ball was immense. And baie moeilik om te sien op daardie kyk weer presies wat daar gebeur het. Maar hy is op sy voete, Brendan, dit is die binnensenter van Waterkloof. Teens Pretorius wat regtig waar op die stadion baie goed gedoen het. Hy het 'n hele paar keer al die lyn gebreek vandag van Monument. En gelukkig is hy op sy voete en kan hy aangaan om die wedstryd te speel. Daar's omtrent nog so 9,5 minute oor in hierdie tweede helfte in die kragmeting van die onder 16s Monument teen Waterkloof. Die telling 24-5 in die guns van Hoërskool Monument. Skram daar deur Waterkloof, 'n goeie skram. Bal wat aangegee word daarna teens Pretorius. Hy het so sy stap na die binnekant toe en dan na die buitekant toe. Dan sy op die grond, die manne van Monument wat vinnig daar is, maar nie die bal kon kry nie. Die bal wat daar na Tiaan Miller toe gaan, die nommer 5 slot van Waterkloof. Dan word hy daar gee na John Corey toe, dis die grootste daarvan Waterkloof wat daar deurbars. Die balbesit bly by Waterkloof en op die stadium is dit vir my bietjie staties, asof die manne nie kan besluit waartoe hulle wil gaan en wat hulle wil doen nie. Manne van Monas wat baie mooi met hulle daar beweeg. En dan, ons sal nou sien, het lyk asof Monas het baie mooi daar gedryf en het hulle die bal gaan afseel, die manne van Waterkloof, en is dit 'n strafskop vir die manne van Monument. another example of an attacker running straight up into a tackle. The Monas players underneath him easily there, driving him back 5 or 6 meters. And then Waterkloof trying to secure that ball, going straight down to ground. And Monas have said they're going to go for poles here. So I know earlier Ventung did strike the ball well, but this will be a Cohen Bosch type of penalty. Having said that, I think Cohen Bosch is smaller than Ventung, so we'll see. Ek gaan met jou saamstem daar, Brendan. Ek dink as 'n mens na die bou kyk, is Ventung miskien 'n bietjie stewiger gebou as wat Cohen Bosch is. Maar kom ons kyk, hy het 'n ongelooflike groot voet aan hom. Kom ons kyk wat verrig hy met hierdie strafskoppale toe. Hy kom vorentoe, hy tref hom. Dink dit was nou net die afstand en die krag wat hy daar probeer het. En dit gee vir Waterkloof nou die geleentheid om aan te val. And the referee taking them back there for a penalty to Kloofies, it seems. The man taken without the ball there. Van die toeskouers hier wat bietjie opgewonde raak oor die skeieregter. Moet vir ons skeieregters vir die dag ook net sê baie dankie. Brendan, die manne probeer baie hard. Foukie daar deur Armand Flydel wat nie die bal met sy voet getik het nie. En dit beteken dan dat dit is 'n skram nou vir Monument. En dit beteken die manne van Waterkloof is op die stadium heeltemal op die agtervoet. Brendan, ek moet sê, die telling 24-5 in die guns van Monument. Ek kan nie myself indink dat Waterkloof van hier af kan terugkom nie. Dis regtig waar, dit gaan baie moeilik wees. Ons kon nie sê dis onmoontlik nie. Enigiets is moontlik, maar dit gaan 'n baie moeilike en 'n styl pad wees vir die manne van Waterkloof. That one of those very basic errors that the other 14 players will probably have a word or two about, to their player about. But a solid scrum for Monument, attacking just outside the 22. Venter goes himself. The ball's coming out the back. Looks like Waterkloof were offside there, or was the ball out? Nevertheless, Monument still going forward. Pick up and go. Nice little run there. Only a meter short. Another pick up and go. Good defense. He swivels out. Is he over? Must be inches short. It's coming back for Monument. The ball's loose. He picks up. Has the ball gone forward? No, it's somehow still back on Monas' side. Keeping it tight.
Looks right, goes left. It's Holtzhausen reaches over the 8th man. Sorry, Esterhazen. Or it's number 5. These scrum caps are throwing me off. Coordinate Penals reaching over there. A meter short, but he managed to use that long arm of his, banging it down on the try line. And that's the 4th try for Monas. And I think it's all said and done as far as the result's concerned at this point. Breaking through one tackle, reaching over. Coordinate Penals. Sealing the deal for the boys from Kreersdorp. Telling dan nou met nog so 4,5 minuut oor Brendan, 31-5 in die guns van Hoërskool Monument. Ek dink die manne van Waterkloof gaan terugsit en terugdink aan 'n paar geleenthede wat hulle gehad het om punte op die tellbord te sit wat nie gebeur het nie. Baie mooi gewag daar vir die speler om af te kom voor hulle daardie losgemaal opgesit het. Manne van Waterkloof daar inklim. And the ball going forward. Referee spotting that. Waterkloof with the scrum just outside the 22. Waterkloof wat die bal daar in die scrum kan insit met nog 4 minute oor. Die telling 31-5 in die guns van Hoërskool Monument. Waterkloof wat op die stadium net miskien kan speel vir 'n laaste bietjie trots en eer om die telling dan daar te verklein. Maar die manne van Monument se verdediging tot dusver vir die dag was baie goed geweest. Ball going forward of Waterkloof hand. Monas try to hack it forward. The home side securing possession again, and the referee bringing him into that movement. And now Monas with the scrum just outside their own 22. I'm going to put myself in it again. I'm sure they'll pass it back and kick it out, and then they'll probably run it. So let's see. Ja, nee, Brendan, hierdie skoolseuns, ouwe mense heeltyd aan die raai en elke keer as 'n mens dink dat jy weet wat hulle gaan doen, dan het hulle iets anders in gedagte en daarom dink ek ons los dit maar in hulle hande, laat hulle die besluit neem. Hulle speel die wedstryd, maar is lekker om dit te kan sien. And there they do run it. Stays on his feet well. Fighting for every inch. Roberts back. And the ball goes high. Won't be out. Ian Trolle wat daar in die speler vashardloop. Die manne van Waterkloof het nog die bal besit. Hy's 'n steekskoppie wat daar deursit word, maar mooi verdedig daar deur die manne van Monument. Maar dit lyk asof die skeieregter 'n strafskop daar toeken. Dit is nie wat ons graag wil sien by skole rugby nie. Dis wat ons glad nie sien nie, Brendan. Die manne wat mekaar daar bietjie groete vir mekaar sê goeiemôre, soos wil dit nog hier kon regkry nie. Ek dink nie dit is wat ons graag op ons rugbyvelde wil sien. It's been a great game so far. In all aspects. The players keeping it tidy for most of the match, but obviously something happening there that rubbed up a player the wrong way. Referee having a chat. Let's just finish this game off in the right spirit. Daar is gepraat met die twee kapteine, die skeieregter wat dan daarna 'n plek toe beweeg waar dit lyk vir my, ek weet nie of dit 'n skram of wat ook al is nie. Dit lyk soos 'n strafskop wat toegeken is daar in die manne van Waterkloof. Dis inderdaad 'n strafskop en dit is die manne van Waterkloof wat in die laaste paar sekondes of minuut van hierdie wedstryd gaan aanpak met 'n strafskop wat hulle dan gaan neem. Die manne van Waterkloof wat baie hard probeer. Anthony Tapous wat daar deurbreek. Die manne van Monument is vinnig oor die bal, maar is nog steeds in Waterkloof se besit. Die manne van Waterkloof wat hard weg daar. En dit lyk asof daar 'n 3 gedruk is. Ons sal nou wag. Dit lyk soos die skeieregter wat die 3 daar toe geken het. En is weer eens die 8ste man Armand Vlaidel
Dit is sy tweede 3 vir die dag. Dit is dan die laaste sê wat Waterkloof dan in hierdie wedstryd het. Daar is nog 'n paar sekondes oor, ek weet nie of die skeieregter die afskop gaan laat plaasvind nie. Daar is letterlik nog net 20 sekondes oor die skop wat waargeneem gaan word. Die telling dan nou 31-5 minuut, doelskop om te kom. Ons wag om te sien wat daar gaan gebeur. Ons kyk weer, die manne van Waterkloof wat mooi daar deurkom. Amand Flydal wat sy tweede 3 daar druk vir vandag. Skitterende 3 en 'n goeie afronding vir die manne van Waterkloof. Well, that's going to be that. Just the kick to come. Looks like that won't reach the uprights. 31-10, the final score to the visitors. Monument wat daar dan skitterend gespeel het, Brendan, en dan 31-10 gewen het. Dink as ons dit kan opsom, kan ons net sê Waterkloof kan terugkyk en sê hulle het 'n klomp geleenthede gehad wat hulle op die stadium dan nie gebruik het nie. En Monument het elke geleentheid wat na hulle kant toe gekom het, hulle met albei hande aangegryp en het hulle die punt op die tellbord gesit. En dit is dan die finale telling 31-10 wat die manne van Kreersdorp, die manne van Pretoria dan daar laat les op sê. Finale telling 31-10. Baie dankie en ons sien uit na die eerste span se wedstryd wat nou gaan plaasvind.